So baie welkom almal hierso in hierdie troostdiens van die Vader, soos ek net vir my bekend was. Net hoor ek sal so 'n bietjie harder nog praat, maar as ek hoorbaar van almal daar aan die agterkant. Ja. Goed, so ek hou vir ons voor, ons is hier by hierdie troostdiens, by die roudiens van die Vader, gebore die 9de Oktober 1951 en oorlede die 3de Januarie 2025. Kom ons sit net soos wat ons is en dan maak ons oop toe en dan bid ons saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dankie en ons loof en prys U dat ons op hierdie dag ook hier by mekaar kan kom. Here, ons dankie dat U ons op ons paaie hierheen ook veilig behoed en bewaar het om ook hier saam te wees. Here, ons dankie dat ons hier kan wees, hoewel dit die teken van rou is, maar ook om 'n lewe te vier, 'n lewe wat 'n invloed gehad het op elkeen van ons se lewens, en dat ons ook uit die lewe van Oom Willie soveel kon geleer. Here, ons dankie dat U hom ook vir ons genadiglik geskenk het, en dat ons ook deel kon wees van sy lewe, dat ons ook U karakter in hom kon sien. Here, waar ons nou gaan besig wees met hierdie troostdiens, Here, vra ons dat U na die lang paaie hierheen, na die besige week met die reël van al die dinge rondom hierdie troostdiens, dat U dit sal rustig maak in ons harte en in ons verstand, dat U ons ore sal oopmaak, en dat U sal gee dat ons werklik sal hoor wat U vir ons sê, dat ons ook daardeur vertroos sal word deur die waarheid van U woord. En op ons eie weet ons is dit nie moontlik nie, en daarom vra ons, werk ook met die Heilige Gees deur elkeen van ons harte en deur ons verstand. En Here, gee dat ons ook getroos sal wees vanoggend, dat ons ook van hier af sal huis toe gaan met die waarheid van U woord in ons harte, en dat ons, as dit U wil is, ook dit deur ons tydperk van rou ook sal gaan uitleef, om ook daardeur die lof en die eer en die heerlikheid wat U toekom, dan ook aan U te gee. Here, daarom vra ons, spreek ook vanmôre tot ons, vanmiddag tot ons vra dit alles as dit U wil is, in U groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons sing uit Gesang 294, soos wat hy bekend is, oor die Here my God. Kom ons sing daar die eerste 2 verse wat vir ons aangedui is, en ons sal sien, die refrein is ook daar in die middel, hy volg ook na die tweede vers. Kom ons sing oor die Here my God, daar die 2 verse soos op die begrafnisbrief wat ons aangedui. Heer my God, as ek
skriflesing vanmôre is uit 1 Tessalonisense 4, van vers 13 tot 18, met daardie paar verse, en ek lees vir ons saam daarvan vers 13 af. Paulus skryf: Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. En ek kan amper hier dubbel sê wat Paulus hier skryf, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Maar as teksvers vanmôre wil ek hierdie eerste vers 13 wat ons gelees het, wil ek vir ons weer uitlig. Paulus skryf hier, hy sê, maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het. Ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het. Nou familie en vriende van Willie, ek dink wanneer ons hier by mekaar kom op hierdie dag, ja, in groot rou en in hartseer, juis omdat ons lief was vir Willie, dit sê ek altyd op begrafnisse, ons is hartseer omdat ons lief het. En ons is lief natuurlik omdat die Bybel vir ons leer dat God deur sy Heilige Gees sy liefde in ons harte uitgestort het. So dit vertel vir ons iets daarvan dat ons ook kinders van die Here is, wanneer ons ook hartseer is oor 'n geliefde wat nie meer met ons is. En hierdie vers, ons teksvers, beteken nie dat ons nie moet treur of dat ons nie mag treur nie. Dis deel van ons menswees, soos ek nou gesê het. Dis juist deel daarvan dat ons lief het, daarom treur ons en daarom is ons ook hartseer. Maar hierdie vers sê vir ons iets van die manier waarop ons treur en die manier hoe ons uiteindelik die hele proses van rou uiteindelik deurmaak. En dit is een van die mooi verse seker in die Bybel. Nie net noodwendig wat 'n begrafnis aanbetref of 'n roudiens of 'n treurdiens nie, maar uiteindelik ook, soos wat ek dit graag wil noem, die viering van iemand se lewe. En ons is vanmôre hier saam en ons is hartseer, maar eintlik weet ons dit behoort eintlik nie so te wees nie. Hoekom nie? Want oom Willie is nou nie meer met ons en ons is hartseer, maar eintlik behoort ons bly te wees, want ons weet hy is nie meer op hierdie sondige aarde nie. Hy is nie meer hier waar pyn en hartseer en al die omstandighede wat saam met die sonde en die gepaard gaan om gevolge van die sonde uiteindelik hier op aarde meer teenwoordig is nie. En daarom uiteindelik behoort ons nie hartseer te wees nie, maar behoort ons eintlik bly te wees, hoe moeilik dit ook al vir ons as mense kan klink. En ek wil daarby aansluit. Paulus skryf elders daar in Romeine 8, hy skryf in vers 18, sê hy, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word. En ek dink in die laaste tyd van oom Willie se lewe weet ons almal dat hy geweldige pyn deurgegaan het en dat dit nie vir hom 'n maklike tyd was nie. En ek dink hierdie vers sê vir ons ook iets daarvan. Dit is hierdie vrede. Hoekom kan ons vertroos wees vanmôre? Omdat ons weet dat ons op die regte manier tree. Maar ook omdat ons weet hierdie lyding, hierdie pyn wat hy deurgegaan het, dis nou vir hom verby. En dit weeg glad nie op die weegskaal. Die pyn en die lyding wat hy in sy laaste dae hier op aarde beleef het, teen die heerlikheid wat hy nou beleef daar in die hemel voor God se troon. En ons hoor iets daarvan wanneer die nuwe aarde en die nuwe hemel vir ons beskryf word daar in Openbaring 21. Ek wil vir ons vers 3 tot 5 lees.
Ons lees daar in Openbaring 21 vers 3 tot 5. Johannes beskryf, hy sê, en ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Nou ek kom myself net eers onderbreek hier aan die einde van vers 3. Ek dink nie ons as mense besef die wonderlike voorreg wat Oom Willie nou alreeds beleef, dat ons kan weet, God is by hom as sy God. Nie in die sin wat ons vir God net in ons harte beleef en deur die Heilige Gees wat in ons werk nie, maar van aangesig tot aangesig, die Here se heerlikheid wat uiteindelik oor ons straal. En dan sê vers 4 verder, en God sal die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. En ek wil myself weer onderbreek aan die einde van vers 4 en sê, dit is die wonderlike wat ons kan besef. Oom Willie het sy laaste asem uitgeblaas, hy het oorgestap van hierdie wêreld na die volgende. Hy het klaar die dood oorwin, en ons het gesien hier in die gedeelte wat ek gelees het in 1 Tessalonisense 4, waar daar word elke keer klem daarop gewys, en ek sal dit weer uitwys, die wat in Christus Jesus is. Nou ek sê altyd in die Grieks en die Nuwe Testament, is die woordjie in en die woordjie deur is dieselfde woord. Die mens moet uit die konteks aflei of die vertaling in of deur moet wees. En dit beteken die wat in Christus is, die wat deur Christus, met ander woorde deur hom gered is, die vir wie hy uitgekies het en vir wie hy gesterf het. En ons weet dis natuurlik ook waar van Oom Willie. En daarom is dit die belangrike dat ons ook kan weet, daar is nie meer die siekte, die pyn, die droefheid en selfs die hartseer nie, maar daar is blydskap in die hemel. En ons kan dit ook weet, en ek wil daarby aansluit. Psalm 116 vers 15 sê, kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. En ek wil hê, dit moet vir ons ook vertroosting wees, dat ons ook kan weet, alhoewel ons hartseer is hier op aarde, ons wat agterbly, alhoewel dit nie vir ons lekker is nie, alhoewel dit nie vir ons maklik is, nogtans kan ons weet, vir die Here, daar is blydskap in die engele, want een van die gunsgenote van die Here is nou by hom. En dit is iets wat ek met vrymoedigheid kan sê. Ek sê altyd op die begrafnisse vir mense hou nie daarvan dat ek dit sê nie, maar dis maar wie ek is, ek sê dit nog steeds. Begrafnis gaan nie daaroor om te vertel hoe goed of hoe wonderlik diegene wat gerou word of vir wie begrafnis gehou word was tydens hulle lewe op aarde. Die begrafnis is daar om ons wat agterbly uiteindelik te vertroos. Maar soos ek sê, daarby dit gesê, kan ek terugkom en ek dink, ons almal het vrymoedigheid, ons weet wie Oom Willie was, en die belangrike ding is, ons weet nie net wie hy was nie, maar ons weet ook wie sy God was. En dit is uiteindelik wat vir ons vertroosting bring, dit is wat vir ons vrede en rustigheid gee, dit is uiteindelik wat ons help in ons rouproses, om uiteindelik vrede te maak, maar nie net vrede te maak, maar uiteindelik wil ek sê, aan die ander kant ook uit te kom, en by 'n stadium te kom, waar ons nie meer sal hartseer wees, nie, ons sal terugdink, maar met vreugde en met blydskap oor al die herinneringe wat ons gehad het, omdat ons ook weet, Oom Willie is nou by die Here, ons is in 'n plek wat baie beter is as waar ons onsself op die oomblik bevind. Maar dan wil ek terugkom net na die 5de vers van Openbaring 21 wat ek gelees het. En ons lees daar, en hy wat op die troon sit, dit is Jesus Christus, het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En dit is baie belangrik dat ons dit ook sal verstaan. Wanneer die Here Jesus uit die doodheid opstaan op die 3de dag, dan sien ons dat hy kry 'n verheerlikte liggaam. En ek maak altyd baie moeite daarmee, maar ek wil dit nie vanmôre in die besonderhede noem nie, met die 8 stappe van die heilsorde wat die Heilige Gees in ons hart werk. En die laaste van daai stappe gebeur wanneer jy jou laaste asem uitblaas. Dan kry jy ook 'n verheerlikte liggaam, soos wat die Here Jesus gehad het. Dit beteken, dit is 'n liggaam wat nie meer kan siek word nie, wat nie meer die pyn en die hartseer van hierdie lewe voel nie, maar 'n liggaam wat voor God se heerlikheid voor sy troon kan wees, en nie deur God se heerlikheid as gevolg van die sonde verteer sal word. Want dink maar in die Ou Testament, almal wat vir God gesien het, moes hulle gesigte toegemaak het of weggedraai het, omdat ons sondigheid dood eenvoudig beteken dat God se heerlikheid ons sal verteer.
Maar hierso sê Jesus self, hy sê, ek wat die skepper is, ek wat die woord is waarmee God geskep het. Ek maak ook alles nuut, en wanneer ons geliefdes hulle laaste asem hier uitblaas, dan kry hulle ook daardie verheerlikte liggaam. Dit is die wonderlike nuus vir ons as Christen. En ek wil dit vir ons ook hier in ons geleesde gedeelte uitwys. Ons het nou veral gefokus op vers 13, wat ons teksvers is, maar ek wil ook die res van 1 Thessalonicense 4, verse 14 tot 18, wil ek so kortliks bespreek. Ons lees in vers 14, want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so, die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Ek het vir u gesê, let op, die wat deur Jesus geslaap is. En hierdie vers 14 is die wonderlike boodskap van die evangelie, dat Jesus Christus het vir elkeen van ons wat in hom glo, sy sondes kon sterf. Hy het ons sondes skoon gewas aan die kruis met sy bloed, en hy het op die 3de dag uit die doodheid opgestaan, sodat ons in en deur Jesus Christus ook oorwinnaars kan wees. En omwille het alreeds nou die volheid van daai oorwinning beleef. En dan die 15de vers sê, want dit sê ons vir julle die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Dit is ook 'n gedagte wat ek wil hê vir elkeen van ons moet vertroos, dat ons weet, dit word eintlik maar net hier gesê, wat ek nou alreeds gesê het, omwille is by die Here, hy is op 'n beter plek. Ons is hom hoegenaamd nie voor nie. En dan die 16de vers sê, want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die bassein van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. So dit vertel vir ons van die wederkoms. By die wederkoms sal die wat ontslaap het, die wat reeds gesterf het, soos omwille sal opstaan uit die doodheid, verheerlikte liggame kry, en daarna die wat oorbly, wat nog nie gesterf het met die wederkoms nie, sal ook verheerlikte liggame kry. En dan sê vers 17, daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. En hierdie vers 17 vertel ook vir ons iets van dit wat ek gelees het in Openbaring 21, van die nuwe Jerusalem, van die nuwe aarde, van die nuwe hemel. En die gedagte wat ek hierop wil fokus in vers 17, is dat ons maar net weer opnuut hierdie laaste gedeelte van die vers kan hoor. En so sal ons altyd by die Here wees. En is dit nie vertroosting? Laat ons kan weet, vir omwille het die wederkoms as te ware reeds aangebreek, want by die laaste uitplaas van ons asems breek die wederkoms aan. En daarom uiteindelik, in 'n sekere sin, buite tyd, want ons sit binne tyd, maar hy buite tyd, is hy alreeds by die Here. En wat 'n wonderlike gedagte is dit nie, dat ons kan weet, ons sal altyd by die Here wees in die volste sin daarvan. Maar vir ons wat oorbly, wil ek ook weer dat u hierdie troos kan hê. Hy het sy Heilige Gees uitgestort om in ons harte te kom woon. Sy Heilige Gees is juist die een wat as ons terugkom na vers 14 toe, wat die geloof in ons werk. Met ander woorde, want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Dis die Heilige Gees wat ons laat glo. En uiteindelik kan ons ook weet, ons sal dit ook beleef, maar vir ons is die troos daar, dat ons hoef nie meer hartseer te wees nie, maar ons kan bly wees, want ons weet, omwille is vir die Here, ons weet, hy is op 'n beter plek. En uiteindelik kan ons weet wanneer ons hartseer is, dat die Here is ook die een wat saam met ons daar sal wees, wat ons deur hierdie dal van doodskade wees, ek Psalm 23 se taal kan gebruik, uiteindelik sal lei, sodat ons aan die ander kant uiteindelik sal uitkom, omdat hy die een is wat ons met sy stok en met sy staf uiteindelik beskerm, en hy die een is wat ons uiteindelik teen sy bors vasdruk en ons vertroos. So ek wil afsluit, ons lees hier, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. En hier gaan dit nie net oor dit wat in hierdie paar verse, hoofvers 18 vir ons geskryf word, die maar uiteindelik in die geheel van die Bybel, dat ons bemoedig kan word, omdat ons weet, Jesus Christus het ook vir elkeen van ons se sondes gesterf. Hy het ook vir elkeen van ons die dood oorwin. Ons weet ook, dis waar van omwille, daarom, alhoewel ons hartseer is, hoef ons nie vir ewig te treur nie, maar daarom kan ons ook, na ons tyd van rou, na ons tyd van treur, kan ons ook bly wees, kan ons bemoedig wees, omdat ons weet,
geliefde van ons, omwille die Vader, is nou nie meer met ons nie, maar hy is nou uiteindelik by die Here, in die Here se teenwoordigheid en die heerlikheid van God straal uiteindelik oor hom, ook omdat Jesus Christus vir hom gesterf en vir hom oorwin het. En ek wil in hierdie tyd vra dat vir elkeen van ons wat hartseer is, Here, dat U ons opnuut sal bemoedig en sal vertroos ook deur hierdie wete. Want Willie was 'n kind van die Here gewees. God, die enigste alleen ware drie enige God, was ook sy God gewees. En dat hy ook 'n pad gestap het saam met sy God. Here, dankie dat ons ook in die geloof aan U kan vashou. Here, hier waar ons pad nog nie verby is, waar ons nog steeds besig is om saam met U pad te stap. Here, weet ons, U is die goeie herder. U is daar om ons te lei, deur al die omstandighede, ook in hierdie tyd, deur die dal van doodskaap. Here, in hierdie tyd, waar ons weerbaar is, waar ons hartseer is, en ons dan ook vra, Here, gebruik ook die stok en die staf, om ons nader te trek, soos die skape, om ons teen die bors te druk, om ons te vertroos met die wonderlike waarheid, dat Jesus Christus het, nie net vir hom Willie nie, maar elkeen van ons ook, want ons het hy ook gesterf en oorwin. En gebruik ook die stok om ons te beskerm teen al die aanslag, teen al die hartseer, teen al die twyf. Here, versterk ons geloof teen elke dag, omdat ons weet, U is die goeie herder wat ons ook weer sal lei na U huis. As ons in U huis sal wees tot in lente van dag. Here, al hierdie dinge vra ons en dit ons lewens het verdien, maar alleen as dit U is. Die groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons antwoord nou, kom ons sing Psalm 8, soos 'n hulpskop. En ek dink hy, dis net een vers, maar ek dink hy is 2 keer opgelees. Ons kan hom 2 keer weer sing, Psalm 8, soos 'n hulpskop. En ons sing dit ook tot eer van die Here. Lees die afskeidsbrief en daarna gaan ek so geleentheid gee vir bedankings. So die afskeidsbrief, Willie, 'n liefdevolle eggenoot, pa, dierekinders, oupa, broer en vriend. Lang was hy vir ons geleen en nou het hy sy ewige tuiste bereik. Maar ons is dankbaar vir elke oomblik, kykie en herinnering wat ons wel gehad het. Ons sal altyd met liefde en deernis terugdink aan 'n man wat werklik in wese en in daad liefde uitgestraal het. Ons as familie dank die Here vir sy voorbeeldige lewe, sy groot goue hart en onskatbare talente wat hy met ons gedeel het. Ons gaan hom oneindiglik baie mis. Voordat ek geleentheid gee vir die bedankings, ek dalk sommer net klaar 'n reëling tref. Hier sal sien, ons sal so 'n bietjie nader kyk, maar hier is roosblare. En wanneer die bedankings klaar is, kan ek sommer vra, dit maak nie saak hoe die dit doen nie, maar hiervoor is 'n foto en jy kan van die roosblare vat en hier ook strooi so as 'n laaste bewys van eer en dan kan jy daarna na buite beweeg.
So, kom ons reël dit so, as die dankens klaar is. En ja, van my kant af allemaal baie sterkte en dankie ook vir die geleentheid dat ek hier gedeelte van die houdings kon waarneem. Baie dankie. Dames en heren, baie welkom hier, baie dankie Jan van die eer dat ek het om hierdie bedankings te kan doen. Ons as familie wil allemaal bedank wat vandag hier is of ingeskakel het by die toon om by die troostdiens by te doen. Ons waardeer het opreg, as ook allemaal sy gebede, boodskappe en oproepe wat na ons toe gekom het. Baie dankie aan Dominee Gerard vir die moeite wat hy vir Willie gedoen het en dat hy ook gedierig by Willie was. Aan Debbie en die opspan wat ons gehelp het met alles en die reël van goed gedurende hierdie tyd, hulle die taak vir ons baie makliker gemaak. Aan Werner en die Agrivan span wat altyd daar was om te help, om Ria te ondersteun en vir die laaste 4 maande Werner dat sy toegelaat was om van die huis af te werk terwyl sy vir Willie versorg. Ons waardeer dit baie. Dr. Grobbelaar, wat altyd daar was en altyd bereid was om te help op enige tyd van die dag en vir die ondersteuning wat hy ook gegee het. Aan Hester en Amanda wat die afgelope 6 weke elke dag daar was om vir Willie en Ria by te staan. As ook die res van die Rockferrerse inwoners vir hulle gebede, hulle besoeke, hulle ondersteuning en ook vir die gebruik van die saal. Ons is ewig dankbaar daarvoor. Ivy, ons is oneindig baie dankbaar vir wat jy vir oupa, sy het vir die oupa genoem en Tannie Ria gedoen het. Dit beteken baie vir ons, ons weet, hy was heeltyd in jou goeie hande gewees ook. Jy was altyd daar, ons waardeer jou baie. En dan, die Faber-familie is 'n baie trotse en invloedryke familie, wat diep spore in die gemeenskap getrap het. Namens die Faber-familie in besonder, en dan ook vir die oorblywende oom Hendrik, wat gisterand omtrent almal gebel het, wat nou nie hier so kan wees nie, maar mens, dan die Susan en Chris, julle vaderfamilie het regtig in die gemeenskap baie diep spore getrap. Chantel, Chantel en Nerina, julle is nou die nuwe generasie wat nou hierdie diep spore van die vaderfamilie getrap het te gaan voortsit en wat julle al reeds besig is om te gaan doen. Nerina, 'n pa bly maar 'n dogter bly maar altyd in die pa se oorweeg die sagte plekkie wat hy gehad het. Baie sterkte vir jou en vir jou toekoms daar in Nieu-Seeland. Ons is net 'n telefoon oproep. Chantel, en nou laat ek voor aan jou en die laaste bedank. Namens myself, Ria en Nerina, ons zorg dat die focus. En Nerina is eister. Ek dink die laaste, die hele journey, vir 2-3 jaar, dat sy soort dat hierdie pad gestap het ons nooit getwyfel dat hy in goeie hande is met haar. Sy het elke klip omgegooi, weggegooi, uit die pad uitgeskop, om seker te maak, hy is versorg, hy is gelukkig, om ons op daar te kry wat aangaan, om altyd as ons kom kuier, 'n chocolaatjie te bed te maak nie saak hoe besig of hoe hard die pad val was nie. En ons altyd 5 kg swaarder huis, so dis die 3 roos bakke vol kos, en ons maak dit nie in. Ten spyte van al die moeilike tye wat sy gehad het. Hospitaal toe op en af, dokters toe op en af, sukkel met krag, die medisyne kry,
En mense wel met te help en dan die support systeem wat sy nog word, ek dink ek het doorstaande gehou en seker gehad met ons wat ver is, wat nie altyd die kan wees en wel nie, geweet het hoe wil jy is in goeie hande. So ek dink namens myself en Diana en Marina en Alzaan, wat baie geloof vandag hier moet wees, wil ek dit aan jou sê, en ek sê baie dankie. Ons gaan vaartjies uitpak, neempies soos allemaal klaar besluit is. Ons koud dan die water in die ijskas asseblief gaan neem daar, ons gaan dit uitpak, dit is te warm. Gaan neem een watertjie in die drank, ons koffie en thee aan die kant. Ons gaan een paar sakjes en glaasjes ook uitpak. Dankie.